Partykeer as ek sekere Bybelversies lees, dan is dit asof ek 'n prentjie sien. En Paulus help my so mooi in Efesiërs 4 en hy help jou so mooi in Efesiërs 4 as hy vir jou sê: "Los julle ou manier van lewe." En hier kom die prentjie. Soos 'n mens vuil klere uittrek, moet julle julle ou geaardheid uittrek, want dit is vol sonde en wil net verkeerde dinge doen. So wanneer Jesus in jou lewe inkom, wanneer jy besluit om Jesus Christus te volg en God jou Vader te noem, dan trek jy ou klere uit, 'n ou lewe uit, 'n ou geaardheid, 'n ou gesindheid trek jy uit. Jy raak ontslaaf van die ou klere. En hoor dan verder. Hierdie nuwe lewenstyl moet julle deel van julle lewe maak soos 'n mens nuwe klere aantrek. Ons nuwe lewe moet ons al meer soos God laat lyk. Ons moet reg lewe soos God dit wil hê en ons heeltemal aan hom toewy. So wanneer jy daardie dag besluit ek gaan myself toewy aan God, dan is dit nuwe klere wat jy aantrek. Jy raak ontslaaf van die ou klere en die ou lewe en die ou mens en jy vat nuwe klere en jy klee jouself met nuwe klere. So kom ek en jy trek nuwe klere aan en ons leef toegewyd in volheid vir die Here.